Ons gemeenskappe landwyd is die afgelope weke geskud deur gruwelmoorde. Op plase het ons slegs in Februarie gesien dat die moordsyfer reeds dubbelsyfers bereik het. In stede en dorpe is daar ook talle voorbeelde van geweldsmisdaad. Ons het die volste reg om woedend te wees hieroor. Die vraag is net, wat doen ons met hierdie woede? 'n Mens kan toelaat dat jy in woede en vrees verval en dan natuurlik apaties word, maar dan speel ons in die hande van hierdie moordenaars en word ons sagte teikens. Daarom is AfriForum se antwoord sê, kom ons gebruik hierdie frustrasie wat ons het om te verseker dat ons ons eie veiligheid na omsien en dat ons planne in plek stel om te verseker dat ons 'n teenwig het teen hierdie geweldsmoordenaars. Dit wat AfriForum reeds doen is tweeledig van aard. In die eerste plek is dit so dat die polisie 'n rol het om te speel om misdaad te bekamp. Ons moet hulle verantwoordbaar hou. Daarom het AfriForum gesprekke met die polisie gehad en ook 'n ooreenkoms gesluit. En daardie ooreenkoms het dan ook na plaaslike vlak deurgesyfer met ooreenkomste met talle plaaslike polisiestasies. Maar ons moet ons nie net uitlewer daaraan dat net die polisie na ons moet kyk nie. Ons moet doen wat ons kan op daardie terrein. Maar ons het ook 'n verantwoordelikheid en 'n volste reg om na ons eie veiligheid om te sien. Daarom het AfriForum reeds meer as 80 buurtwagte landwyd gestig. Ons planne is ver gevorder om hierdie buurtwagte en ander met mekaar te laat kommunikeer vanuit 'n nasionale beheersentrum. En my beroep op elkeen van u is om te sê, moenie gaan lê voor die misdadigers nie. Raak betrokke by 'n buurtwag. Indien jy by 'n AfriForum buurtwag betrokke wil raak, SMS jou naam na 45353 en ook jou dorp se naam, dan sal ons jou kontak en jou laat inskakel by jou plaaslike buurtwag. As daar nie een is nie, moet ons planne maak om een tot stand te bring. As daar 'n ander buurtwag is wat nie deel is van AfriForum se strukture nie, maak dit nie saak nie. Raak daar betrokke. Dit gaan nie hier oor 'n organisasie nie, dit gaan oor ons veiligheid. En wat belangrik is, is dat elke mens planne maak om hom en haarself en hulle kinders te beskerm. Daardeur gaan ons 'n baie sterk boodskap aan misdadigers stuur om te sê, ons is hier om te bly en ons gaan nie stil sit en net weerlose teikens wees nie. Kom ons gebruik ons woede om vir onsself 'n toekoms te skep.